Angels. Good morning Angels tyd op Jacaranda FM en vandag die storie van 'n skoolgemeenskap wat geruk is deur 'n ongeluk in Maart 2012. Die rugbyspan en die hokkiespan was uitgewees om te gaan deelneem by 'n ander skool en op pad terug was daar 'n ongeluk. 'n Groot skok vir die hele span en die skool en vir al twee gesinne wie se dogters nou 'n kwadropleeg en 'n parapleeg is. Anandie Oosthuizen 'n kwadropleeg en Ronalie Johannsen 'n parapleeg, al twee dogters in graad 11 en ons het hulle mamas op die lyn vanoggend. Annelie is Anandie se ma en Neli is Ronalie se ma. Goeiemôre Annelie, hoe gaan dit met Anandie vanoggend? Dit gaan op die oomblik gaan dit goed. Hulle is by die huis se bloktyd vir die eksamen. Hulle het redelik baie tyd om te leer. Met tye gaan dit swaar, want sy kan nie self leer nie, ek moet by haar sit. Sy kan nie self 'n bladsy omblaai nie, ek moet by haar sit dat sy kan leer. Ek probeer haar help met opsomming, sy kan nie self skryf nie, sy doen mondelinge eksamen. Maar andersins gaan dit baie goed met haar. En Neli? Dit gaan met Ronalie gelukkig ook baie goed. Sy het so een voordeeltjie. Sy kan dan self deur die boeke blaai en opsommingkies skryf en die leerdery gaan goed. Maar ons bid en glo, ons hou net duim vas dat die eindeksamen ook nou agter die rug gaan verbykom. Hierdie meisies is terug skool toe. Die ongeluk was in Maart, so dis April, Mei, Junie, Julie, 4 maande na die ongeluk. Toe is hulle terug skool toe en hulle wil aangaan en klaarmaak. Ja, dis reg so. Anandie het gesê daar's nie 'n manier wat sy graad 11 herhaal nie. Sy gaan haar bes doen om die jaar deur te kom. So hulle laat hulle deur niks onderkry nie, Rian, en dit is daai tipe van gees wat 'n mens verskriklik graag wil ondersteun. En jy weet, ek dink hulle is ook gelukkig om 'n gemeenskap om hulle te hê wat regtig omgee. Dis ons het 'n wonderlike gemeenskap. Ek gaan eerlik sê, ek dink as dit nie vir ons gemeenskap was nie, dan weet ek nie hoe sou ons dalk waardeur hierdie drif gekry het nie. Nou, om hierdie twee gesinne te help, al twee van julle met julle dogters, het ons 'n engel op die lyn. Sy naam is Paul Rothman en hy is van Sesa. Paul, julle wil help. Hoe gaan julle hierdie gesinne help? Annelie, Neli, ek sal graag vir julle elkeen sê, ons het R15,000 vir julle elkeen ingesamel om julle te help in hierdie moeilike tyd. Ach, dit is wonderlik, dit is fantastisch. Ongelooflik. Is dit nie lekker as vreemde mense vir jou begin geld insamel nie? Ach, dit is wonderlik, dit is regtig wonderlik. Weet jy, een mens, soos Neli nou gesê, die dorp ook. As jy maar net weet, dan word jou kind se medisyne by die huis afgelaai, dan was daar 'n borg vir die hospitaalie. Dit is net amazing hoe wonderlik mense regtig is. Good morning Angels hou ook daarvan om mense te ondersteun en veral daai twee dogters wat besluit het hulle gaan nie lê nie. Hulle gaan hulle skool klaarmaak. Hulle wil nie eers die jaar oordoen nie. En van ons golfdagfonds wil ons ook vir julle elkeen R15,000 gee. So R30,000 vir elke gesin om julle te help. Ag, dit is fantasties. Ag, dit is wonderlik. Dankie julle. Is 'n groot plesier. SMS vat my hand na 42539 om R30 by te dra. Donasies is eenmalig. Besoek ook die Vat My Hand webtuiste vir meer inligting en volg ons op Facebook.